mijn oudste dochter Mathilde gevraagd om die toewijdingslied voor ons vanochtend te zingen. The Lord bless you and keep you. Laat die woorden van mijn mond en die bepeinzing van mijn hart voor u aanvaardbaar wees, Heere, mijn rots en mijn verlosser. Amen. Gemeente van Heere, genade voor jullie en vrede van God, ons Vader, van Christus Jezus, ons Heere, en van de Heilige Geest. Ik wil vanochtend die wet van die Heere lees is een eietijdse omskrywing daarvan. John, sal jy net vir ons opsit asseblief. Die 10 gebooie is nie wette nie. Ons noem het nou die wet van die Heere, maar is eindelijk spelreels vir die spel van die geloof. Hoe speel ons die wedstrijd van die geloof? En hierdie is die reels wat ons help om die wedstrijd van die leven te laat vloei. So kom ons luister daarna en ons toets onszelf aan die spelreels wat God vir ons gee. Ek is die Heere jou God wat jou uit die greep van Satan en sonde dood bevry het. Jy moet my alleen aanbid en dien, onthou dat niks of niemand anders jou kan red nie, jou geld of jou werk of jou sport of jou vrienden nie. Ek het jou deur die bloed van Jesus Christus myne gemaak en ek wil jou vir my alleen hê. Moenie self besluit hoe jy wil hê ek God moet wees nie, want ek is groter as wat jy jou ooit kan voorstel. Jy moet my vereer en lief hê soos ek jou in die Bybel leer. Moenie ligtelik my naam op jou lippe neem om krag aan jou woorde te gee, of as jy skrik nie, my naam is heilig en jy moet dit net gebruik as jy my aanroep in gebed of as jy oor my getuig. Onthou ook dat jy as Christen die naam van my Seun Jesus Christus dra. So leef so dat sy naam in jou lewe geëer word.
Saterdag, Sondag is die dag waarop die Heere Jesus opgestaan het uit die dood. Op die dag wil ek hê, jy moet die opstanding vier. Rus van alles wat jou so besig hou in die week, sodat jy tyd het vir my en vir jouself en vir jou mense. Eer jou ouers en sien hulle om as hulle oud geword het. Mense is vir my kosbaar en hulle moet vir jou ook kosbaar wees. Moenie iets doen wat ander se lewens in gevaar stel nie en moenie hulle te nakom deur jou woorde of jou dade of jou gedagtes nie. Die huwelik is heilig en jy moet alles in jou vermoë doen om jou eie huwelik in stand te hou en ander se te eer. Elke mens het die reg om dinge te besit en jy moet die reg respekteer. Praat altyd die waarheid. Moenie leuns oor ander versprei nie, nie openlik nie en ook nie agteraf nie. Moenie so op jouself ingestel wees dat jy nie ruimte in jou hart het vir ander nie. Gun ander mense hulle vreugdes en suksesse en wees saam met hulle daaroor bly, want dis ek wat dit vir hulle gegee het. Dis die reëls van die lewe. As ons hier aanhou, sal ons gelukkig wees. As jy nie steer aan hierdie reëls nie, dan kom jy in die moeilikheid. Kry jy geel kaart, kry jy rooi kaart, kry jy hartseer in jou lewe. En daarom kom ons laat bind ons deur die Here se reëls om voluit vir hom te leef. Here, ons aanbid U. Die Skepper God, die Verlosser God, die Lewendmaker. Here, ons woorde is te min om reg te laat geskied aan U self, aan U grootheid en U goedheid. Here, ons prys U dat ons U kan ken. Bevoorreg is bo baie ander om die vreugde te beleef van opgevang wees in U sorgende liefde en genade vir ons almal. Here, dankie dat U genade en waarheid deel van ons lewe geword het tot Jesus mens geword het. Ons staan verstom, Here, oor U pad met ons. Dat U na meer as 2000 jaar nog altyd die kerk bewaar, in stand hou, op koers hou. Here, ons aanbid U vanoggend as ons Here. En ons wil kom sê, Here, ons is lief vir U. Ons het U lief, Here. U is die grond van ons bestaan. U is die bron van die lewe, soos ons nou gesing het. Ons prys U. Ook as die God van Petrusburg gemeente. En ons dankie, Here, dat U hier in Petrusburg in kerk opgerig het. En nog steeds in stand hou. Daarom kyk ons vorentoe, Here, met vertroue dat U ook sal voorsien vir die pad vorentoe vir 'n leraar wat die gemeente ook kan help om vir U te leef. Dankie vir die 4 jaar wat ek in die Almen ook saam met die gemeente kon leef, deel kon word van hierdie eie soortige gemeenskap.
Maar Here, ons is hier saam om U woord te hoor. En ik bid, Here, dat U self deur die Gees ook hierdie woord in ons harte sal skrywe, sodat ons daar volgens kan leef. Ons vra dit in die naam van U Seun, Jesus Christus. Amen. 'N afskeidspreek is nou maar gebruikelik 'n preek waarin jy jou laaste woorde vir die gemeente gee. Iets waarin hulle kan dink as hulle jou bediening onthou. Maar as jy nou aftree, dan kom daar nog 'n dimensie by. Dis ook my laaste keer wat ek preek as voltydse predikant. So ek het 'n teks gekies, dink ek, wat vir ons met albei kan help. Dit is 'n woord wat ek vir julle het, maar ook 'n gebed wat ek vir myself my lewe lank al het. So ons lees vanoggend uit Filippense 3 van die eerste vers af. Paulus skryf hierdie brief aan die gemeente in Filippi. Dit was die heel eerste gemeente wat hy gestig het in Europa. Sy eerste gemeentes was in Klein-Asië, toe sy oor die Egeïese See na, julle ken mos die verhaal van sy gesig wat hy in die nag daar by Troas gesien het, wat die Griek vir hom gesê het, kom oor en help ons, en toe is hulle nou daai kant toe, en die eerste gemeente in Filippi, en dit was ook, vandag sal hulle my sê, Filippi gemeente was sy hartse punt. Filippense 3 vers 1, verder my broers, wees bly in die Here. Om dieselfde ding aan julle te skryf is nie vir my moeite nie, en vir julle gee dit sekerheid. Pas op vir daardie dwaalleraars, pas op vir daardie mense wat kwaad stig, pas op vir daardie betekenislose besnydenis. Ons het die ware besnydenis, ons wat God deur sy Gees dien, ons wat ons op Christus Jesus beroem en nie op uiterlike dinge vertrou nie. Tog sou ek ook op uiterlike dinge kon vertrou. As iemand meen dat hy op uiterlike dinge kan vertrou, ek nog meer. Ek is op die 8de dag besny van geboorte, Israeliet, uit die stam Benjamin, 'n egte Hebreër. In wetstoepassing was ek 'n Fariseer in my ywer, 'n vervolger van die kerk, in onderhouding van die wet van Moses om vryspraak te verkry. Onberispelik. Maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Terwille van hom het ek alles prysgegee, en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry, en een met hom kan wees. Vrygespreek nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dis die vryspraak wat God gee, omdat een mens in hom glo. Al wat ek wens, is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind, en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self ook deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Ek sê nie dat ek dit alles al het, of die doel al bereik het nie, maar ek span my in, om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie, maar een ding doen ek, ek maak my los van wat agter is, en ek strek my uit na wat voor is. Ek span my in, om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Ons almal wat geestelik volwasse is, moet hierdie gesindheid hê. En as hulle in enige opsig anders daaroor dink, God sal ook hierin
aan julle die regte insig gee. In elk geval, laat ons koers hou op die pad waarmee ons tot hiertoe gekom het. Ek lees vanoggend tot daar in die woord van die Here. Ek wil net 3 verse uit hierdie gedeelte onderstreep. Vers 10, al wat ek wens, is om Christus te ken, die kracht van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood. Vers 14, ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. En dan vers 16, in elk geval laat ons koers hou op die pad waarmee ons tot hiertoe gekom het. Daar's 'n ou sê ding in die gereformeerde tradisie, Ecclesia Reformata Semper Reformanda, die kerk van die hervorming bly altyd hervorm. Die kerk moet altyd verander, aanpas, groei in ons verstaan van wie ons is voor die Here, in ons verstaan van wie die Here is voor in ons lewe en in ons wêreld, in ons verstaan van sy plan met ons lewe. Ons mag nie stagneer nie, dis wat daai uitdrukking sê. Ons mag nie stagneer en bly waar ons is nie. Ons moet altyd hervorm soos die tyd vereis. Dit maak mense angstig dat die kerk nou nie meer lyk soos 100 of 200 jaar van tevore nie. Mense dink as die kerk aan mekaar moet verander, dan gaan hy koers verloor, van koers afraak. En daarom is dit so belangrik wat Paulus hier in vers 16 sê, laat ons koers hou op die pad waarmee ons tot hiertoe gekom het. Ons kan nie terugloop op ou paaie nie. Ons kan nie afdraai paaie vat nie. Ons moet voortgaan met die pad waarop ons is. Aanhou loop op die pad waar langs die Here ons tot hier gelei het en vorentoe nog sal lei. Daarom weet ons, omdat dit die Here is wat ons lei, dat die pad vorentoe ook heeltemal radikaal anders gaan wees as die pad waarvandaan ons kom nie. Alhoewel ek moet vir julle sê, die kerk lyk baie anders as toe ek dominee geword het 40 jaar gelede. Maar dis nog altyd die Here se kerk. Hy is nog altyd die koning van die kerk en dis die koers wat ons moet hou agter die Here aan. Hoe sê die Hebreërskrywer, laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gefestig op Jesus. Dis wat Paulus hier vir ons wil sê. Dit beteken dat ons hier kan bly waar ons was. Ons kan nie meer kerk wees soos ons dit altyd gedoen het, want tye het verander, mense het verander. Vir elke nuwe tyd moet ons weer luister, weer fyn luister na die leiding van die Here, soos hy dit in die skrif vir ons gee. En so dat ons die Here nuut kan hoor, ook vir vandag. Kerk kan wees soos die Here vandag vir ons lei en nodig het. En dit beteken dat ons kerk moet wees soos die Here ons lei, nie soos ons het wil hê nie. Nee, ons kan nie die kerk inrig soos wat dit vir my pas nie. Ons moet die kerk inrig soos wat dit die Here behaag. En dit is wat Paulus bedoel as hy sê in vers 10, al wat ek wens is om Christus te ken. Dis al. Dis sy hele fokus is om Christus al beter en beter te ken, want dan weet hy, is hy met die regte goed besig
en op die rechte pad. En sy focus moet Christus sy focus wees. Sy focus moet wees om Christus met groter oorgawe te dien, met groter toewijding te volg, met meer heelhartig vir hom te leef. En Paulus betekent sy lewe, dit betekent dat hy baie goed, wat eers vir hom alles oortreffend belangrik was, moes los. Hy maak een lysie daarvan in vers 4 tot 6, wat die goed is wat die Jood onderskei van die res. En dan sê in vers 7, wat vir my eers een bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Want om Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Sy lewe het nie langer gedraai om Jood wees nie, om die Joodse kultuur nie, om die Joodse godsdienst nie, om die Joodse gebruike nie. Sy lewe het nou verander, dat hy 'n persoon kan volg, Jesus kan volg. Hy wou nie meer 'n godsdienst systeem in stand hou nie, maar het het vir hom gegaan om Christus en sy koninkryk. Christen wees gaan nie daarom dat ek 'n vroom lewe het en dit in stand hou en dis al nie. Hoewel dit natuurlik verskriklik belangrik is. Julle weet wat vroom is, nee, vroom is godsdienstig, heilige lewe waar jy niks verkeerd doen en so nie. Maar dit kan nie al wees as jy die Here volg nie. Christen wees gaan daarom dat ek met hart en siel soos die Here word. Ons beywer, hoe die Here Jesus gesê, soek eers die koninkryk van God en wat hy eis. Matteus 6:33. Soek eers die koninkryk van God, beywer julle vir die koninkryk van God en die wil van God, sê daar. As jy die hele week niks verkeerd gedoen het, was jy nie noodwendig getrou aan die Here se opdrag. Julle gelowig wees beteken nie dat jy nie sonde doen nie. Natuurlik is dit verskriklik belangrik. Maar dis nie al nie. Want as jy net nie sonde doen nie, beteken dit nog nie dat jy verenig met Christus geleef het en jou vir die kerk en God se koninkryk beywer het nie. Ons het groot geword in 'n kerk. En ek het so groot geword dat om 'n goeie Christen te wees beteken jy moenie stout wees nie. Om Bybel lees, Sondag kerk toe gaan, jy moet dankoffer gee. En aan die Here behoort, dan is jy alright. As jy nie dobbel en of drink of ontugtige lewe lei nie, as jy nie vloek en leuns vertel en skinder nie, dan is jy 'n goeie lidmaat. Dink ons het hierdie les heeltemal te goed geleer. Meeste van ons leef so, fatsoenlike, vroom lewe en die vraag is net, as jy nog niks verkeerd gedoen het nie, wat het jy dan gedoen om mense te help om saam met jou agter die Here Jesus aan te stap? My eerste gemeente was daar 'n sakeman wat nogal 'n baie stewige dankoffer gegee het. Dit was vir ons goud werd, want ons gemeente het swaar gekry. Het was 'n arm gemeente waar ons regtig die begroting tot die been moes sny elke jaar. En hier kom Dries en hy gee hierdie wonderlike dankoffer. Ek gaan praat met hom daaroor. Ek sê, Dries, verduidelik vir my. Hy sê, nee, hy
sy werk hou om te besig, hy kan nie in die gemeente iets doen nie, so hy gee nou maar hierdie groot dankoffer. En ek het gedink, het is reg so, party ouens werk vir die bazaar, ander ouens gee nou een groot dankoffer. Maar as ek vandag weer vir Dries ontmoet, sal ek toch een paar vrae vir hom wil vraag. Ek sal hom vraag, Dries, kan, dink jy jou dankoffer, kan jou lewe vir die Here elke dag vervang? Jou persoonlike diens in die koninkryk vervang? Ek sal hom vraag of aan die manier is, waarop hy in sy werk dan vir die Here kan leef nie. En om daar kan verheerlik, en ek sal vir vrou hoe dink, hy as sakeman, een verskil kan maak aan die mense om hom, aan sy vennote, aan sy kliënte. Hoe kan hy hulle, saam met hom vat achter die Here aan? Want om Christus te ken, soos Paulus hier in vers 10 skryf, gaan om een levenswijse, om verenig te wees met die Here. Al wat ek wens, is om Christus te ken. Die kracht van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding deur aan hom gelyk te word in sy dood, skryf hy. Christus se passie moet joune word, sy fokus moet joune word. Dan leef jy nie meer jou drome, jou ideale, jou begeertes nie, maar leef jy Christus. As ons nou na Jesus kyk, wat was sy drome, sy passie? In Filippense 2, vorige hoofstuk, skryf Paulus dit so prachtig. Hy wat in goddelike heerlikheid in die hemel was, het dit prys homself verloor vir jou en my. Want sy passie was om mense vir God te wen. Daarom klim hy uit die hemel uit en kom aarde toe, omdat hy begaan is oor mense, omdat sy hart vir mense klop, omdat hy vir jou lief het. Dit het sy hele lewe bepaal. Julle, as mense 'n prentjie van Jesus kry in jou kop, hoe die evangelie soms skets, dan lees ons dikwels hoe dat hy tot die dood toe moeg is en probeer net 'n bietjie rus kry, dan gaan hy oor die meer na die ander kant en dan wag die mense om daar in. Hulle hardloop om die meer en as hy daar kom, dan wag die mense daar. En dan is die disciples kwaad en sê, Here, stuur hierdie mense weg. Wat doen die Here? Geef hulle kos. Hy breek vir hulle. Hy maak die siekes gesond. Dis Jesus. Hy tyd vir mense. En dis wat Paulus hier sê. Al wat hy wens, is om ook so te word. Tyd vir mense. Dit vra van my en jou iets. Dit vra dat ons uit ons gemakzone moet klim, nê, nee, soos Jesus uit die hemel moes tree, moet ons ook maar partymal uit ons gemakzone spreek, ons gemaklike lewenspatrone los. Dit vra van ons om ongemaklik te word in ons diens aan die Here. Daarom sê Paulus, een van die mees passievolle gelowiges wat in die Bybel vir ons opgeteken is in die Nuwe Testament. Skryf hier in vers 13, ek verbeel my nie dat ek alles al het of die doel al bereik het, maar ek span my in, druk myself om al meer en meer soos Jesus te leef. Dis die gerigtheid van een Christen navolger. So mens vra homself af, wat kan ek doen om ander te help verstaan dat Jesus hulle lief het? Om ander te help om by Christus uit te kom. Dan kyk jy na jou buurman
met die oë van Jesus. En begin jy vir hom of vir haar bid. Dan is die kliënt in jou besigheid nie maar net iemand uit wie jy 'n paar rand kan maak nie. Of maar net nog 'n gesig nie, maar 'n mens vir wie Jesus sy bloed gegee het. Dan sien jy die armoede om ons raak. En raak jy ongemaklik oor die verskriklike gevolge van armoede in die gemeenskap, oor mense. En die skrille kontrast tussen ryk en arm, en wonder jy, hoe wil die Here my gebruik om ook nood te verlig by die mense om ons. Op 'n persoonlike noot, iemand vir wie ek die grootste agting het, is Dr. Koenie Burger. Hy was ook die leier daar op Stellenbosch wat die voortgesette predikante opleiding gegee het. Kyk, swat ons nou by die kweekskool of waar by teologiese fakulteit. Maar dan as jy eers predikant is, dan moet jy kursusse volg om jou ambtsbevoegdheid, soos hulle dit noem, te kan behou. Jy moet elke jaar 'n sekere aantal punte verwerf. Julle ken dit is in baie beroepe so. En Koenie Burger was die ou wat dit op Stellenbosch gedoen het. En hy vertel dat hy as jong man gebid het dat die Here vir hom 'n leerbare gees sal gee. Dit beteken dat jy bereid is om te hoor wat die Here sê en jou lewe daarvolgens inrig. Dis 'n soort gelowige wat die kerk nou nodig het. Mense met 'n leerbare gees, wat nie maar voortgaan soos oupa en ouma gemaak het nie, maar luisterend leef. Lei die Here vir ons nie dalk 'n bietjie anders nie. Dat ons die Here kan volg waar hy ons lei, want die kerk van die Here hier, Here Jesus, hervorm steeds, verander steeds om te wees wat ons moet wees. Al wat ek wens, is om Christus te ken, skryf Paulus. Dis die wens vir myself ook. Julle wat al met my ge-WhatsApp het, op my e-posse gekry het, sal sien, daar staan, hy moet meer word, en ek minder. Woorde van Johannes die Doper daar in Johannes 3:30. Al wat ek wens, is om Christus te ken. Dis ook my gebed vir julle elke dag. Dat julle die Here hoe langer, hoe meer sal ken. Dis my gebed vir Petersburg gemeente. Dat hierdie gemeente al hoe meer met ywer met vaste tree die pad agter die Here Jesus aanloop. Die pad waarop hy julle lei. God seën julle. Kom ons bid saam. Here, ons dank U. Dat ons nie in hierdie wêreld verward rond hoef te pik om te sien waar moet ons gaan en hoe ons moet leef nie, maar dat U vir ons die pad is. U is die weg en die waarheid en die lewe. En omdat ons U ken, ken ons ook die Vader. Verstaan ons die Vader se hart. Here, help vir ons om U al beter en beter te leer ken. Help vir Petersburg gemeente, Here, op hulle pad agter U. Bid dat U ons so langer hoe meer aan U sal vasbind. Dankie, Here,
dat ons oor 4 jaar mekaar kom leer ken. Dat hier oor die jare hier bande gesmee het, wat ons met ons kan saamvat. Ek wil bid vir die pad vorentoe, Here, ek bid vir die kerkraad, wat die gemeente vorentoe moet lei op die pad. Geef hulle wysheid. Geef hulle leiding met die kies van 'n leraar. Van u self voorsien. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees, bly by julle almal. Amen.